Die pracht van die Weskus bly een belevenis en een openbaring, soos men. Vereer die feest, maak wyd oop en geniet het. Dag sê vriende, daar een lekker lang 2 ure stap op hierdie ongerepte strande van die Weskus. Het is nou teruggekomen en die kinders is rasend honger, maar een bietjie moeite gaan ver, so ons het besluit om lekker platbrode te bak. Ek gaan julle vinnig wys hoe om 'n platbrood te bak as jy kamp, baie maklik, baie lekker, onvergeetlik, 'n groot bederf vir ons kinders. Vriende, al wat ons vir hierdie eenvoudige resep nodig het, dis baie soos 'n pizza, maar ons gaan so 3 van hierdie koffiebekers witbroodmeel gebruik. Ons gaan so 1 groot lepel suiker insit, 1 pakkie kitsgis. Ons gaan 'n bietjie van hierdie sout insit volgens ons smaak, nie te veel nie. En dan gaan ons natuurlik, wanneer ons 'n lekker slap deeg gevorm het, ons gaan geen olie in die deeg sit nie, want ons wil 'n lekker bros deeg hê vir ons platbrood. Dan gaan ons agterna net bo oor die deeg 'n bietjie kookolie sit, sodat hy nou nie wanneer hy in hierdie pot rys aan die pot vaskleef nie. So, kom ons begin met ons resepie. Ek het nou in die tussentyd die meel afgemeet, die 3 koppies meel. Ek het nou hier so 3/4 koppie water. Nou ek mag meer nodig hê, maar ek gaan dinge maar toets. En ek gaan 1 hoë lepel suiker net vinnig lekker in dit oplos. So ja, hierdie suiker is nou lekker opgelos en nou kan ons 'n pakkie van hierdie kitsgis insit. Voeg dit sommer direk by die meel. En ons vat nou hierdie suikerwater so bietjie vir bietjie. En ons meng nou hierdie deeg met 'n vurk, totdat ons 'n lekker slapperige deegie het, en daarna sal ons dit lekker geniet. Ek moet nou hierdie resep 'n bietjie aanpas. Ek het nou in die tussentyd nog so 'n 3/4 koppie water wat ek by hierdie deeg gevoeg het, en hy is nou byna baie lekker opgelos. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan hom net vir 'n tydjie ordentlik knie. Ons knie nou so. Hierdie deegie begin nou lekker elasties en sag soos 'n ordentlike pizza deeg raak. Hy is nou so te sê reg, maar nou gaan ons gou-gou so 'n bietjie sout bysit vir soos volgens ons smaak. Ons knie gou die sout so liggies in. Maak hierdie deegie lekker los. Wat ons nou doen is, ons vat 'n bietjie van hierdie olyfolie of kookolie, wat ook al jy nou het. Ons het net van dit nog oor. Jy smeer jou deegie lekker aan die buitekant. Jy sit die deksel op. Ons draai die pot aan 'n handdoek toe. En ons sit hom in die son, dat hierdie deeg lekker kan rys. So wat vir 'n 3/4 tot 'n uur. Daarna maak ons gou-gou platbrode en draai dit op 'n plat plaat. Vriende, terwyl hierdie broodjie onder die handdoek rys, onthou hy rys onder die handdoek, omdat ons nie wil hê die brood moet in die son gaar word. Dis maar net jy moet lekker warm kry. Gaan ek so lank die bestanddele wat ons bo op ons flatbread, wat byna soos 'n pizza is, gou-gou gereed kry. Ons het nou hier in die tussentyd olywe gekap, wat ons vars gaan bo op sit. Ons gaan lekker knoffel en gemmer bo op sit. Ons gaan lekker olyfolie bo op sit. En dan gaan ek nou ook sommer hierdie fyn gekapte uie lekker bruin braai. En dit ook een kant sit, sodat ons dit saam met kaas en daardie bestanddele bo op die warm platbrode kan sit. Ek wil natuurlik noem dat feta kaas of iets soos parmesan kaas wat jy met 'n rasper of met 'n aardappelskiller in skywe sny ook fantasties maak. Vriende, hierdie deeg het fantasties gerys. Hy het nou regtig sy samewerking gegee. Ek gaan nou vinnig hierdie skoon tafelblad geheel en al met meel besprinkel. Wat ons nou wil doen is, ons wil hierdie hele deeg uitgooi hierso, en ons gaan ook sommer dadelik wegspring en om in so 'n paar kleinerige platbroodjies met hom maak. Ons breek die deegie op in sulke balletjies. Sodra dit gedoen is, dan rol ek dit uit in mini pizza salades. Ok, ons gaan nou een van hierdie balletjies net so lekker plat maak. Ek het nou nie met 'n koekroller nie, maar ons rol dit sommer met 'n wynbottel lekker uit. Ons wil dit so dun as moontlik kry. Ons gaan hulle sommer in daai plaat wat ek vir die uie gebruik het gaar maak. Mens kan natuurlik ook 'n gewone pan gebruik, of jy kan selfs hierdie lieflike flatbroodjie op jou rooster boopie kole doen. Ek verkies natuurlik in die middag om dit in 'n pan te doen, anders brand die vlamme gewoonlik jou arms.
Goed vrienden, ik heb nou al hierdie flatbreads uitgerol, hulle lyk absoluut fantastisch. Ons kooi hulle nou op een warm plaats soos hierdie, en ons gaan hulle nou net een keer aan elke kant lekker braai. As jy dit op die rooster doen, gaan jy precies dieselfde doen. Jy doen dit een keer op die een kant, sodra jy hom omdraai, sodat hy van die ander kant af gaar word, dan pak ons gou-gou die bykomstighede lekker bo op. Bietjie olyfolie, bietjie kaas, bietjie van die gebraaide uie, al die lekker dinge wat aan hierdie platbrood 'n geur gee, wat jy nooit sal vergeet nie. Vriende, hierdie platbrood braai nou baie lekker. Kyk net hoe geurig en pragtig lyk hy. Ons gaan nou vinnig 'n bietjie olyfolie opsprinkel. So 'n bietjie sout. Nie te veel nie. Ons gaan so 'n bietjie van hierdie cheddar kaas opsit. Terwyl hy nou aan die onderkant gaar raak en hitte gee, kan die kaas nou net sowel smelt aan die bok. Wow, die geure wat hier uitkom is absoluut astronomies. Ons pak so 'n bietjie van hierdie olyfies op. My kinders is mal oor olywe, nie alle kinders doen nie, maar dit is 'n heerlike ding. Sit so 'n bietjie van hierdie gemmer knoffel op en 'n bietjie van hierdie allerlieflike gebraaide uie. Hierdie is 'n wonderlike familieaktiwiteit, vriende. Nina, my kleinste dogter, het nou byvoorbeeld die uie gebraai. Ries het die olywe gekap en dis net so lekker om die hele familie bymekaar te bring, hierdie tipe van wonderlike lekker etes. Vriende, die kaas het gesmelt. Hierdie platbrood lyk absoluut amazing aan die onderkant. Vrou het sopas 'n harskeerder ontdek in die tent van gisteraand. O, oh, die natuur lewe nog hier, vriende. En nou kan ek nie wag om hierdie een te proe nie, maar voor ek kom proe en sny, sit ek in die tussentijd sommer die volgende platbrood ook op die koelkas. O, vriende, ek wens julle kan saam met my hier wees. Kyk net hierdie geurigheid. O, dis lekker. Tot ons weer sien. Lekker bly.